Wij welkom bij die Vita Dei Woordschool. Die dag is wat die Engelsen ze noemen een blustery day hier in Hermanus. En ik weet nou nie, as jy die video kyk, hoe gaan die dag wees daar by jou nie, maar vandag is het hier trietsig, die wind waai en is, dat is een belofte van reën, het is koud, nou steek ek jou vierkie aan. Toe denk ek, ek kan nou nie sit daar waar ek gewoonlik sit met die Jesaja video's nie, want die wind waai so erg, dit raas so, ek kan skaars hoor. Maar terwijl ek nou hier by die vierkie sit, en dan denk om miskien een koffietje aan te sit daar op die ketel. Sommige net iets met jou gesels. Ek wil jou foto wys van een ou oom en een tannie. En die tannie lê in die hospitaal. En die oom sit langs haar en hy hou haar hand vast. En ek wil hê jy moet mooi na die fotoekie kyk. Want dis nie een mooi foto nie. En ek gaan nou sommer vir jou voor die tyd sê ook, die tannie is 8 dae later is hy oorlede. Nou, dis geneem met 'n selfoon en is geneem in die middel van groot smart. 'n week tevore, die tannie lê nou al 'n week in die hospitaal, en 'n week tevore het die tannie 'n beroerte gekry, baie, baie ernstige beroerte, en sy is verlam na een kant, en hierdie is 8 dae voordat sy die ewigheid in is. Ou oom en tannie. So dis een situasie van groot gebrokenheid en van hartseer. Nou, kom ek vertel jou nog iets wat jy nou nie gaan weet van hy foto nie, maar ek gaan dit nou maar vir jou sê. Die oom hou haar hand vast en hy is bezig om vir haar te bid. Hulle is getroud op daai stadium, excuse toch, hulle is getroud vir so nagenoeg 55, 56 jaar, is hulle al saam. So hy hou haar hand vast, en hy bid vir haar, en hy sing vir haar. Hy sing vir haar liedjies soos, daarbo in die hemelse Kanaan, ontmoet ons mekaar verseker daar. En hy sing vir haar 'n liedjie soos I want God's way to be my way as I journey here below. For there is no other highway that a child of God should go. Though the road may be steep and rough, if he leads me, that is enough. I want God's way to be my way every day. Oh, liekie, sing hy, hy is nie een sanger nie, die oom en as het, is nie een sanger nie, en hy is net daar en hy bemoedig haar, maar daar is nog iemand daar wat jy nou nie kan sien nie, in die foto wat ek net vir jou wil noem, want het mag dalk die hele foto nou verder verander vir jou, en dit is, Jesus is daar. Nou, die oom en tannie het natuurlijk nou nie die lewe begin as een oom en tannie, een bejaarde man en een bejaarde vrou nie. Hulle het die lewe begin as 2 jong mense. En ek wys vir jou nou sommer die volgende foto is hierdie 2, hierdie oom en tannie, kostbare foto waarop ek afgekom het, as jong mense, hulle is al 2 en hulle 20's in hierdie foto, en jy kan het nou seker aflei aan die, wat is het nou maar, die haarstyl of die kleredrag of so, maar hier is hulle jonk, en in hierdie foto is hulle nog nie by die Here nie. Dit sou eers 'n paar jaar later gebeur, waar al 2 hierdie jong mense baie kragtig tot bekering kom, en Jesus ontmoet as hulle Here en hulle verlosser. Maar wat ook nie bekend is in hierdie foto van die 2 jong mense, is dat 'n paar jaar na hierdie foto geneem is, sou daar 'n jong meisie gediagnoseer word met kanker in die HF Verwoerd Hospitaal, en sy sou net 4 maande gegee wees om te lewe deur al die spesialiste. Wat ook nou nie in hierdie foto is nie, is dat 'n ou oomie, 'n ou oomie, het vir hulle gebid, en hulle het nog nie die Here geken nie,
En die Heere Jezus het het goed gedink om hierdie jong meisie aan te raak en haar te genees en volledig te genees en elke vorm van kanker uit haar leven te verdwijnen. Soveel so dat het chaos veroorzaak het in die Haie Verwoerd Hospitaal van destijds. Want die een oomblik het sy 4 maanden gehad om te leven, heeltemal deur trek van kanker en die volgende oomblik staan hier spoorkanker. Sigbaar nie. 5 jaar na hierdie genesing is het hierdie jong meisie en toe nou haar man tot bekering by Jesus uitgekom. Geweldig. En het het hulle hele lewe drastisch verander. Dit het ook saam met dit hele paar smart bygebring in hulle lewe, soos bijvoorbeeld hulle families het hulle aanvanklik verwerp en gedink het, hulle sektaries en hulle het nou heeltemal hulle skroefie verloor en hulle is selfs in verraad teenoor hulle volk en hulle kultuur. Het was allerminst nie die geval nie, hulle het Jesus ontmoet. En Jesus het met hulle merkwaardige pad gestap deur hulle lewe. En as jy hulle getuienis kon hoor, en interessant genoeg, hulle getuienis is vervat in een boekie met die titel Die Verskil is Jesus. Wat een kostbare boekie. Nou, al twee hierdie mense was onderwijzers, en die man was onderwijzer in die Johan Jurgens Handelsskool destijds in Springs, en die jong meisie was een onderwijzeres, een graad 1 onderwijzeres in die Stroebenwyl Laerskool, ook daar in die Witwatersrandgebied, in Springs. En so het hulle hele levens verander en hulle het met Jesus een baie, baie kostbare en krachtige pad gestap. En in hierdie pad was daar natuurlijk hartseer en daar was mislukkings en daar was foute en daar was excuse toch die gewone goedjies wat ons nou maar belewe. Maar daar was ook groot heerlijkheid en groot oorwinning en groot deurbrake en belevenisse en groei. En die voorreg om Jesus te ken vir wie hy is. Tot op die dag van hierdie foto in die hospitaal. Nou, ek kan jou nog baie meer van hierdie foto vertel en van hierdie mense vertel, want ek ken hulle baie, baie goed, ek het hulle baie goed geken. Hierdie oom hier in hierdie foto is intussen tyd self oorlede, hulle is al twee nou al by Jesus. Die tannie is oorlede, soos ek gesê het, 8 dae na die foto geneem is, die oom 2 jaar na hierdie foto geneem is, sy oorlede. En het was 'n besondere voorreg om hulle te kon ken. En ek gaan jou nou sê wat die doel van die videokie. Ek wil net by sê, dat hulle was my pa en ma. Ek ken hulle goed. En die foto in die hospitaal het ek geneem op my selfoon. En die ding wat ek vir jou wil sê vandag is dit. God is nie vreemd vir trauma nie. God is nie stief teenoor trauma nie. Kyk weer na die foto van die oom en die tannie. Sal jy sê daar is trauma in hierdie situasie? Hoe sal jy sê, hoe reageer hierdie vrou teenoor ten opsigte van die feit dat sy beroerte gehad en dat sy lam is en dat sy... En 8 dae later, toe ek die nuus in my pa gaan oordra, 10 uur in die aand, nadat hulle my bel, en sê, ma is oorlede, was haar trauma? Ja. Natuurlik. Na 56 jaar sy getroude lewe, huwelik saam, en het kom neer op hierdie een ding, is haar trauma? Ja, dit was. Maar daar was iets belangriker as om te sê daar was trauma, daar is iets belangriker en dit was Jesus was daar. Jy kan hom nie sien op hierdie foto nie, maar hy is daar.
Jy kan dit sien in die lewens van hierdie mense, al praat hulle lewens van gebrokenheid en ouderdom, en dat hulle stadig besig is om die lewe te verlaat. Al is dit waar, is Jesus daar en as groot eerlikheid die manier hoe my pa en my ma bedien. Die sagtheid wat daar is, die innigheid wat daar is, die oorwinning van waarheid, selfs in die teenwoordigheid van gebrokenheid. Die feit dat my pa 'n hoop het, om te kan sê, daarbo in die hemelse Kanaan, ontmoet ons mekaar, seker daar. Die rede hoekom ek het vir jou wys, is ek wil vir jou sê, moenie vashou aan 'n evangelie, wat sê, jy is kwytgeskeld van die trauma, in die gebrokenheid van hierdie lewe nie. Dis nie net 'n valse evangelie nie, dit is ook 'n beledigende evangelie. En dit stroop mense van die heerlikheid, van die krag van God, selfs in situasies soos hierdie. Matt Redman wat sing, "And on that day, when my strength is fading, and the end draws near, I will sing forevermore." Dis die kosbare ding in hierdie hele situasie, is nie dat ons gevry waar is van hartseer nie. Ek dink aan my eie kinders kyk dalk na hierdie foto en kyk na hoe hulle pa gereageer het, hoe hy sy pa en ma verloor het, en dalk wen dink hulle, dit moet net nie met ons gebeur nie, het gaan nie met ons gebeur nie, dit moet net nie, ach Here, spaar ons die verdriet en die trauma van om ons ouers te verloor. Hier is die waarheid, God gaan hulle dit nie spaar nie. Hulle gaan dit meemaak. En in daardie oomblik, is dit nie dat God aanwesig is nie, dis dat hy juist daar is, te midde van die hartseer. En weet jy, ek wil vir jou sê, weet jy wat is ons behoud in lewe? Die vier keer raak nou warm, is om Jesus raak te sien, in die toestand en situasie waarin ons is. Dit is waar die heerlikheid lê. Ons spandeer dikwels so baie tyd en energie om die situasie te probeer verander, en ons mis Jesus in die situasie. Moenie Jesus mis nie.